In die nuus vanaand. 'n Afgetrede brigadier sê eers ekskuus en klim toe kaalvuis in tydens sy langverwagte verskyning voor 'n parlementêre komitee. En die hedendaagse Indiese cricket superster ontroon sy legendariese held as die wêreld se onbetwiste eendag golfkoning. Goeienaand, en dis nuustyd. President Cyril Ramaphosa het onthul dat Suid-Afrika die internasionale strafhof versoek het om Israel se volgehoue bombardering van Gaza te ondersoek. Ramaphosa het die media toegespreek na samesprekings met Qatar se staatshoof Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Qatar is tans in gesprek met Hamas oor die vrylating van gijslaers wat die groep op 7 Oktober tydens sy aanval op Israel geneem het. Ramaphosa het opnuut die regering se oproep om 'n skietstilstand herhaal. The crisis between Israel and Palestine needs to be resolved through a two-state solution where Palestine emerges as a fully fledged state as well as the continued existence of the Israeli state. We both abhorred what is happening right now in Gaza, which has now turned into a concentration camp where genocide is taking place. And we stated our position as South Africa very clearly, that we are opposed to the operations that is ongoing, particularly as it is now targeting hospitals where babies, women, and the injured are dying like flies, and where the care of life is just something that has been completely ignored and put aside. As South Africa, we have accordingly, together with many other countries in the world, saw fit to refer this whole Israeli government action to the International Criminal Court. We have put through a referral because we believe that war crimes are being committed there. And of course, we do not condone the actions that were taken by Hamas earlier, but similarly, we condemn the actions that are now currently underway and believe that they warrant investigation by the ICC. President Ramaphosa se tweedaagse staatsbesoek aan Qatar het skaars begin toe breek die nuus dat Israel se soldate Gaza se grootste hospitaal Al-Shifa bestorm het. Te midde van 'n magdom geopolitiese brandpunte sal Ramaphosa ook die versterking van handels- en beleggingsbetrekkinge tussen die twee lande aanroer, maar die oorlog in die Midde-Ooste vereis onverdeelde aandag. In Gaza het die Israeliese weermag 'n militêre operasie op Al-Shifa uitgevoer. Die land se weermag is vas oortuig dat Hamas 'n bevelsentrum onder die hospitaal bedryf en tonnels gebruik om gijslaers aan te hou. In recent weeks, the IDF has publicly warned time and again that Hamas's continued military use of Shifa Hospital jeopardizes its protected status under the international law. We also gave ample time to stop this unlawful abuse of the hospital. The IDF has also facilitated wide-scale evacuation of the hospital and maintained regular dialogue with hospital authorities. Volgens ooggetuies het soldate mense in die hospitaal wat tans geen mediese dienste kan verskaf nie, ondervra. Mediese personeel moes ook noodgedwonge pasiënte na veiligheid bring. Maar Hamas se mediabeampte Izzat al-Rakech beskou dit as verregaande en 'n gebaar van politieke onvolwassenheid. 'n Mediese vrywilliger van Gaza, Dr. Mads Gilbert, het intussen 'n beroep op die internasionale gemeenskap gedoen om Israel te keer om gesondheidsinfrastruktuur in Gaza te vernietig. Die Noorweegse dokter is in Suid-Afrika om met verskeie rolspelers te raadpleeg. The Israeli occupation forces are systematically going after healthcare. Ambulances, staff, hospitals, primary healthcare clinics,
And this has the function of destroying any civilian infrastructure that supports the people of that occupied country. This is not a difficult conflict. This is a difficult illegal occupation. And what we see today is an end game of years and years and years of Israeli impunity to allow them to deviate from any international regulation. Die dodetal in Gaza staan tans meer op 11,000, van wie meer as 4,500 kinders. Die afgetrede brigadier Jap Burger het verskoning gevra omdat dit gelyk het of hy die parlement se staande komitee oor openbare rekeninge op skoor die middelvinger probeer wys het. 'n Dagvaarding is verlede maand aan Burger bestel om voor skoor te verskyn, nadat hy al herhaalde kere apologie aangeteken en geweier het om met die komitee te praat. Skoor wou meer te wete kom oor wat hy weet oor die gewese Eskom bestuurshoof Andre de Ruyter se beweringe van korrupsie en misdaad by die kragverskaffer. Burger het ook laat blyk dat hy nie vertroue gehad het in die regsverteenwoordiger wat die polisie aan hom toegewys het nie. Burger, wat meer as 40 jaar in die polisie was, het verduidelik waarom hy nie vroeër voor skoor verskyn het nie. Firstly, it was an invite. I was not compelled. Now, as you would have seen, what transpired from I was misrepresented by the National Commissioner. So in other words, I was functioning in a relatively hostile space. I was not going to be supported. Now, I've got a legal representative here today. If I was going to respond then, I would have had to use a legal representative by SABC. Do you think my rights would have been protected? No. Die voormalige Eskom-hoof Andre de Ruyter het tydens sy verskyning voor skoor gesê dat hy korrupsie, wanadministrasie en die bestaan van misdaadkartelle by Burger aangemeld het. Skoor wou om die rede Burger se kant van die saak hoor. Burger het ontken dat hy inligting by de Ruyter gekry het, maar toegegee dat korrupsie by Eskom toegesmeer word. Hy het ook 'n prentjie geskets van hoe daar op polisiebeamptes wat korrupsie bestry neergesien word. I was a police officer for 40 years. I was a colonel for 20 years of those 40 years. I think most people thought my first name was Colonel. So we can joke about it, but there is no career opportunities. People of the organization, they do not favor you if you work on corruption. Definitely not. Hy het ook verwys na hoe korrupsie sake ondermyn word. And remember, I worked in a high-risk environment, so I could not be successful in everything. No, but I'm content I did what I could. Was there more? Yes, there's still more that can be done. But the environment, remember, don't underestimate the fact that we are still under capture. We have not been freed, and I forgot to say early on, the whole aspect of competence. Mr. Chair, there's really a serious deficit in terms of competence. Burger het ter afsluiting gesê, daar lê nog 'n lang pad voordat die land se integriteit in ere herstel sal wees. Eybrebabie, SABC Nuus Parlement. Hoofregter Raymond Zondo loop deur onder kritiek nadat hy in die openbaar kommentaar gelewer het oor onder meer die inwerkingstelling van die Staatskapingskommissie se aanbevelings. Hy het ook uitlatings gemaak oor oud-president Jacob Zuma se voortsleepende wapenskandaalsaak. Die Raad vir die Bevordering van die Suid-Afrikaanse Grondwet of CASAC sê sy optrede was jammerlik en ondeurdag. CASAC glo Zondo het die grense vir aanvaarbare kommentaar deur regters oorskry en moet verduidelik. These sorts of comments are quite serious coming from the head of the judiciary and is concerning because it does go over the line of what is acceptable speech by judges. Oor Zuma se hangende korrupsiesaak was Zondo se mening dat die oud-president moontlik van 'n vonnis kwytgeskeld kan word, sou hy verhoor en skuldig bevind word. CASAC sê volgens die geregtelike gedragskode word daarvan regters vereis om nie in die openbaar kommentaar te lewer oor die meriete van 'n hangende saak nie.
where the Chief Justice has public engagement, he must exercise restraint and answer the questions or address the points that he can, both as allowed by the Judicial Code of Ethics and by his own sense of what is proper for a judge to speak about in public. Zondo was voor sy aanstelling as hoofregter die voorsitter van die Staatskapingskommissie. Hy het in die verlede ook al sy teleurstelling uitgespreek oor die vertragings om die kommissie se aanbevelings in werking te stel. Sy uitlatings volgens Kazak het al dikwels aan politieke kommentaar gegrens. Dit is ook uitgelig tydens sy onderhoud met die regterlike dienskommissie, toe hy uitgevra is oor sy ontmoeting met Zuma, nadat die destydse ANC jeugliga-leier, Julius Malema, uitlatings soos pleegmoord vir Zuma gemaak het. I was not a leader of a crutch. I was a political leader of an organization with rich history in this country. And for you to go as a judge to discuss another politician with another politician, that amounts to bringing the judiciary into disrepute. Die kantoor van die hoofregter het nog nie op Kazak se verklaring reageer nie. Ons gaan voort met die bulletin. Die departement van Bosbou, Visserry en die omgewing het visregte van 15 jaar toegestaan aan 62 kleinskaalse visvangkorporasies in die Wes-Kaap. Dit sluit meer as 3800 erkende vissers in. Die Wes-Kaap is die laaste provinsie wat vir die eerste keer sulke regte ontvang het. Minister Barbara Creecy sê die besluit bring 'n einde aan tydelike regte en is die begin van die formele insluiting van vissersgemeenskappe. In die aanloop tot die toestaan van regte het die departement met gemeenskapsorganisasies saamgewerk. Koöperasies is geregistreer en geskikte spesies en visvanggebiede is uitgeken. Creecy sê die waterskeidingbeslissing sal onder meer voedselsekerheid ondersteun en tradisionele visserye dekriminaliseer. Die departement het 461 appelaansoeke ontvang. I am satisfied that the process was inclusive, addressed various historical imbalances, and therefore the outcome is fair and correct. 431 of these appeals were upheld, and this translates into a success rate of 93%. In fact, what I can share with you today is I only refused 25 of the appeals because the applicants could not show that they were in fact bona fide small-scale fishers. Van die spesies wat toegestaan is, sluit tradisionele lynvis en perlemoen akwakultuurpersele in. Beperkings is ingestel op Weskus kreef, aangesien wetenskaplike data toon dat die spesies ernstig bedreig word. Hoewel dit 'n uiters ongewilde besluit is, sê die regering drastiese stappe is nodig vir 'n balans tussen vraag en aanbod. 'n Weskus kreefstrategie word beplan. A rebuilding strategy, the co-management strategy in partnership with small-scale cooperatives as well as other partners. It would need to have an anti-poaching component. We would need to regulate marketing. We are aware that since COVID, some people have taken the gap and have over-exported West Coast rock lobster to Asian markets. Van die meer as 5000 aansoeke van 109 vissersgemeenskappe in die Wes-Kaap was 84% suksesvol. Dit vergeleke met slegs 29% in 2019. Mentors is ook aangestel. Die departement is steeds besig met die proses om 'n volhoubare en finansiëel vatbare groep spesies vir die kleinskaalse bedryf te ontwikkel. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. Die Britse bank Standard Chartered het ingewillig om 'n administratiewe boete van meer as 42 miljoen rand op te dok vir sy rol in die manipulasie van die rand-dollar wisselkoers. Die bank is een van 28 internasionale banke wat beskuldig is van manipulasie van die wisselkoers tussen 2007 en 2013. Die besluit val saam met 'n appel by die mededingingsappelhof waarin 27 ander respondente banke 'n bevel vra om 'n beslissing van die mededingingstribunaal tersyde te stel.
Die banke het die mededingingsappelhof genader om te bepaal of Suid-Afrikaanse mededingingsowerhede die jurisdiksie het om banke te vervolg. Kleinhandelverkope het met 0,9% toegeneem op 'n jaargrondslag vir September 2023. Dit is die eerste toename na 9 agtereenvolgende dalings. November 2022 was die laaste maand waarin kleinhandelverkope met 0,8% gestyg het. Die grootste positiewe bydraers tot hierdie toename was tekstielware, klere, skoene en leerware. Algemene handelaars, handelware, verf en glas is die negatiewe bydraers. Op 'n maandelikse grondslag het kleinhandelverkope met 0,1% toegeneem en op 'n kwartaallikse basis met 0,8%. En nou 'n kort samevatting van die aanwysers vandag. En op die JSE-termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember hoofsaaklik gedaal. Witmielies kos R4.063 per ton, dit is R119 meer. Koring kos R5.900, wat R46 per ton minder is. Die prys van sonneblom is R9.102 of R62 minder. Soja kos R9.524 per ton, dis R20 minder. In die eerste halfeindstryd van die Cricket Wêreldbeker toernooi in Wankhede in Indië, die Indiese kolwer Virat Kohli rekord 50ste 100-tal aangeteken en sy span tot 'n reuse totaal van 397 vir die verlies van 4 paadjies gelei. Kohli het die rekord vir die meeste eendag 100-talle deur enige internasionale speler van 49 verbeter. Die rekord het aan sy landgenoot Sachin Tendulkar behoort. Kohli het ook die rekord vir die meeste lopies deur enige kolwer in 'n wêreldbeker toernooi verbeter. En dis dan ons storie vir vanaand. Totsiens. Goeienaand en welkom by die weer. Kom ons kyk na ons weervoorspelling vir vandag en môre. Vir vandag sien ons, daar is 'n 30 tot 60% kans vir reën wat verwag word in dele van Noordwes, Noord-Kaap en dan ook in die Vrystaat. Vir môre word reën steeds verwag in die sentrale gedeeltes van die land, andersins bewolk in die res van die land. Vir vandag is daar 'n waarskuwing uitgereik vir ewige donderbuie wat verwag word in dele van die Noord-Kaap. Vir môre is daar steeds 'n waarskuwing vir ewige donderbuie wat verwag word in Noordwes, dele van die Noord-Kaap, Vrystaat, KwaZulu-Natal en dan ook in dele van die Oos-Kaap. Daar is ook 'n waarskuwing uitgereik vir 'n brandgevaar, 'n waarskuwing wat verwag word in dele van die Noord-Kaap en in die sentrale Karoo. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Bewolk en sonnig in Gauteng, Pretoria maksimum van 28 en dan Johannesburg en Springs albei 'n minimum van 11. In Limpopo bewolk in Messina bereik 'n maksimum van 34, Phalaborwa bereik 'n maksimum van 30 en dan Tabazimbi 17:34. In Mpumalanga reën word verwag in gedeeltes van die provinsie Standerton 13:24 en dan Mbombela 15:25. In KwaZulu-Natal verspreide buie en donderbuie, Vryheid 11:33 en Ulundi en Richards Bay albei 'n maksimum van 30. In die Oos-Kaap baie nat in die provinsie, Somerset Oos 16:34 en dan Oos-London het dan 'n minimum van 18 en 'n maksimum van 29. Bewolk en sonnig in Wes-Kaap, Hermanus 16:22, Oudtshoorn 21:36 en dan Beaufort Wes bereik dan 'n maksimum van 33. In die Noord-Kaap enkele buie en donderbuie, Kimberley 18:29 en dan sien ons Kroeman
is dan 1827. In die Vrystaat verspreide buie en donderbuie, Kroonstad 1729 en dan Bloemfontein 1627 met Frankfurt wat 'n maksimum van 29 bereik. Ons laaste provinsie, Noordwes, verspreide buie en donderbuie, Mahikeng 1829 en dan Zwazilandeke 1828. Dit is al van my en die weerdiens. 'n Rustige aand verder.